Baie welkom by hierdie week se online erediens van die Suid-Afrikaanse gemeente in Engeland. Ek glo dat jy 'n geseënde Kerstyd gehad het en dat die nuwe jaar vol vreugde en geluk sal wees. Lied 571 in die liedboek van die kerk is 'n pragtige lied wat bedoel is om gesing te word wanneer een jaar afgewissel word deur 'n volgende. Kom ons maak vandag so aan die begin van 'n nuwe jaar die woorde van die lied ons gebed. Here, hoeveel blye dae vloei so strome kalm en rein, sonder kommer, sonder kla, vol van vreugde en sonneskyn. Word ek soms gekwel deur lyding, wil ek kla oor u kastyding, weet ek dis van korte duur, uit my vreugde net 'n uur. Van die velde, uit die strome, uit die dieptes van die see, uit die wolke, van die bome, deel u milde seën mee. Jaar en maand en dag en stonde, elke vlugtige sekonde, sal u liefde en u trou steeds oor my die wag kom hou. Amen. Ek groet jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ons gaan vandag drie kort gedeeltes saam lees uit die boek Habakuk. Jy kan gerus solank jou Bybel daar oopmaak as jy later saam met my wil lees. Dit is regtig so. Die lewe is nie altyd net maanskyn en rose nie. In alle mense, ook gelowige mense se lewens, kom daar soms moeilike tye, swaar tye, somber tye, donker tye, onseker tye. Op die een of ander manier het almal van ons die afgelope 2 jaar iets daarvan beleef. Partykeer raak sulke tye so intens dat musikante liedjies daaroor skryf. Soos ons eie Koos Du Plessis wat op 'n keer gesing het: "Die donker kom van buite en syfer deur die ruite en ek gooi nog 'n paar kole op die vuur." Partykeer bring dit soveel worsteling dat skrywers vir jare lank navorsing doen en rakke vol boeke skryf met titels soos "Waarom gebeur slegte dinge met goeie mense?" En ja, partykeer bring die lewe soveel pyn en twyfel, dat selfs gelowige mense begin wonder of God dalk van ons vergeet het. Dis so min of meer wat met Habakuk gebeur het. Die politieke en die sosiale omstandighede van sy tyd was beslis nie rooskleurig nie. Habakuk was profeet in die tyd van koning Joiakim, met ander woorde tussen die jare 608 en 597 voor Christus. Dit was jare wat op die internasionale terrein gekenmerk was deur vinnige politieke veranderinge en bloedige militêre aanvalle. En in hulle eie land het dit met die volk van God nie veel beter gegaan nie. Die grootste deel van die bevolking het hulle nie meer gesteer aan enige godsdienstige waardes en norme nie. Allerhande gruweldade en afskuwelike dinge was aan die orde van die dag. Ja, mense het doodgewoon nie meer geleef soos wat God dit wou hê nie. Toestande was so sleg, dat Habakuk verwytend by God daaroor kla. Ons lees van hierdie klag, hierdie uitroep, hierdie worsteling in die eerste 4 verse van die boek. Kom ons lees dit saam. Hoe lank moet ek om hulp roep voordat u hoor, Here? Moet ek by u bly kla oor geweld voordat u red? Waarom laat u my die onreg sien wat gedoen word? Waarom kyk jy toe as daar soveel ellende is? Oral rondom my is daar onderdrukking en geweld en word daar getwis en gebeklei. Die wet het nie meer krag nie en daar geskied nie meer reg nie. Slegte mense het die oorhand oor die goeies en so word die reg verkrag. Gelowiges mag maar vra. Ons mag maar met die Here worstel. Om in die geloof met God te worstel, is immers nie om in die eerste plek antwoorde te soek op ons vrae nie. Nee, dis dalk veel eerder om te antwoord op God se woord. Want sien, uit sy woord leer ons hom ken as die regverdige en die liefdevolle, genadige God. En juis omdat ons God so leer ken, wil ons weet waarom hy dan nie iets doen aan ons omstandighede nie. Juis omdat God regverdig is, wil ons weet waarom daar soveel pyn en onreg in die wêreld is. Juis omdat God liefde is, wil ons weet waarom mense so sukkel om in vrede saam te leef.
Juist omdat God genadig is, wil ons weet waarom daar soveel hartseer en onzekerheid in die lewe is. Misschien is dit die rede waarom baie gelowiges vandag nog met Habakuk kan identificeer. Hy was, soos baie van ons, ook maar net op soek na die waarheid. En daarom kon hy nie sy oë sluit vir die pyn rondom hom en maak asof alles maar net maanskyn en rose is. As ons Habakuk se verhaal eintlik lees, sal ons agterkom dat dit dalk goed is om soms met God te worstel. In hoofstuk 2 en 3 kry Habakuk 'n antwoord op sy vraag en op sy worsteling. Die kern van die antwoord kry ons in hoofstuk 2 vers 4. Dit is die boodskap. Wie nie reggesind is nie, sal sy verdiende loon kry. Maar wie reg doen, sal lewe, omdat hy getrou bly. As ons die hele boek aandagtig deurlees, sal ons agterkom dat daar met hierdie antwoord ten minste 2 baie belangrike verskuiwings plaasgevind het. Die eerste verskuiwing het te doen met die gedagte dat Habakuk sy eie oë so bietjie moet oplig van dit wat hier rondom hom gebeur en dat hy na die toekoms moet kyk. Daar kom 'n dag, so sê die Here, wanneer hy finaal gaan ingryp. 'n Dag wanneer daar geen geweld en hartseer en lyding en onsekerheid en verlange meer sal wees nie. Die uiteinde van die kwaad is die dood. Maar geloof in God bring lewe, sinvolle, betekenisvolle en standhoudende lewe. En nou word Habakuk aangemoedig om sy oë gefestig te hou op hierdie toekoms wat God beloof het. Miskien is dit nou nie heeltemal die antwoord wat Habakuk verwag het nie. Hy het immer sy vraag op 'n heel rasionele manier geformuleer. Hy het gevra waarom, en die antwoord moes wees daarom. Waarskynlik het hy 'n antwoord verwag waaroor hy kon filosofeer, een wat sy verstand en sy regsgevoel kon bevredig. So 'n antwoord kry Habakuk nie, maar hy kry wel 'n antwoord. God se antwoord. 'n Antwoord wat nie in die eerste plek bedoel is om verstaan te word nie, maar 'n antwoord wat geleef moet word. Dis die tweede belangrike verskuiwing wat die antwoord in hoofstuk 2 tot gevolg het. Voor God se antwoord val die klem op Habakuk se vraag oor hoe God die wêreld bestuur, oor hoe God by ons omstandighede betrokke is en of hy ooit daarbey betrokke is. En wanneer God antwoord, verskuif die klem na hoe gelowige mense in hierdie wêreld behoort te lewe ten spyte van ons omstandighede. Waarskynlik was Habakuk, soos baie van ons ook maar, op soek na logiese, rasionele antwoorde op die vraagstukke van sy tyd. Hy wou met sy verstand uitredeneer hoe God dan al die kwaad en die hartseer en seer in die wêreld kan toelaat. Hy wou weet of God nie dalk van ons vergeet het nie. Maar in die proses het Habakuk vergeet dat hy self ook 'n verantwoordelikheid het. 'n Verantwoordelikheid om in die geloof te leef. En daarom kry Habakuk 'n geloofsantwoord. Nou gaan dit nie meer oor die vraag of God ons vergeet het nie. Dit gaan nou oor die manier waarop ons ons omstandighede beleef en verwerk. God wil hê Habakuk moet met 'n geloofsoog kyk na die probleme rondom hom. Daarin is die antwoord geleë. En om in die geloof te lewe bring nie altyd maanskyn en rose nie. Dit gee wel betekenis aan ons lewe. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Want sien, geloof help ons om deur ons omstandighede vir God raak te sien. Die verhaal van Habakuk eindig op 'n hoogtepunt met die bekende woorde aan die einde van hoofstuk 3. Kom ons lees dit weer 'n keer saam. Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie,
Al zou die olijfoes mislukt en die lande geen oes lever nie. Al zou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Nochtans sal ek in die Heere jubel, sal ek juig in God, my redder. Die Heere my God geef vir my kracht, hy maak my voete soos die van een ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Uiteindelik het Habakuk steeds nie geweet waarom daar soms slechte dinge met ons gebeur. Hy het ook nie geweet waarom die slechte so dikwels oor die goeie heers nie, en waarom daar soms slechte dinge met goeie mense gebeur nie. Of, om dit in Koos de Plessis se woorde te sê, hy het steeds nie geweet waarom die donker soms deur die ruite syfer tot binne in ons leefruimtes nie. Maar, sy geloofsworsteling het hom gehelp, om vir 'n oomblik van sy omstandighede weg te kyk, en vir God in die oog te kry. Ek hoop jy het dit raak gesien. Uiteindelik vind Habakuk sy vreugde en sy geluk en sy vrede, nie in sy omstandighede wat verander of verbeter het nie, maar in God. Trouwens, hy sê sy omstandighede kan dalk nog erger word. Hy kan dalk selfs al sy lewensmiddele verloor, maar nogtans sal hy in die Here jubel en sal hy juig in God, sy redder. Die diepste vorm van vreugde, die diepste vorm van geluk, vind ons nie in die goed wat God vir ons gee nie, maar in God self. Sielkundiges sê al lank al vir ons, dat standhoudende vreugde en geluk nie van buite afkom. Al die wonderlike dinge wat ons rondom ons kan vergader, bring hoogstens 'n tydelike gevoel van plesier en vreugde. Selfs gelukkige en vredevolle omstandighede is nie 'n waarborg dat ons op die lang duur gelukkig sal wees nie. Ware standhoudende vreugde en geluk lê veel, veel dieper. Dit lê binne in ons. Dit lê so diep binne in ons, dat ons dit in Bybelse taal dalk sou kon beskryf met die woord God. Want ja, God het mos in die diepste dieptes van ons menswees sy blyplek kom maak. Het ons dan nie so pas weer daaroor fees gevier nie? Hoe dat God nie net na ons mense toe gekom het nie, maar hoe dat hy self mens geword het, een van ons, saam met ons, op hierdie aarde, hier waar ons moet leef, tussen die hartseer en die pyn. Ja, omdat dit Kersfees geword het, kan ons nou ons vreugde en ons geluk in hom vind. Selfs sal wel die vyeebome nie bot nie, die wingerde nie druiwe dra nie. Selfs sal is daar geen oes op die lande nie, en geen vee in die kampe nie. Dalk is het goed, om soms met God te worstel, oor die diepste vraag van die lewe. Want dalk, net dalk, help het ons om weer te glo, dat ons geluk en ons vreugde en ons vrede nie lee in die goed wat God gee nie, maar in God self. Mag jy ook in die jaar 2022 iets van die soort geluk in jou lewe ervaar. Amen. Kom ons bid saam. Here, aan die begin van 'n nuwe jaar bid ons saam met die profeet Habakuk, dat al sou dan ook die vyeboom nie bot nie, al sou die wingerd sonder druiwe staan, die graan verdor en die vrugteboorde wegkwyn. Ja, al sou die beeste en die kleinvee alles hier vergaan, nogtans sal ons juig en bly wees in U, ons God. U is ons hulp, U gee ons krag. U laat ons loop waar rats die ribbok gaan, U laat ons vas en veilig staan. Mag ons dit so ervaar, Here,
ook in hierdie nieuwe jaar wat voor ons uitgestrek lê. Amen. Een integrale deel van ons geloofslewe is dat ons graag vir die Here dankie sê. Ons doen dit nie net met ons woorde nie, maar ook met ons dade. En dit gebeur vooral wanneer ons aan die Here 'n offer van dankbaarheid bring. Jy kan dit op die volgende maniere doen. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en ook in die jaar wat voorlê aan jou vrede gee. Amen. Thank you.